Ons lees vandag 29 November se oordeenking uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Marie. Die opskrif vir vandag is Beloftes aan Dawid en die teksvers kom uit 2 Samuel 7 vers 12 tot 16. Wanneer jy te sterwe kom en jy by jou voorvaders rus, sal ek een van jou nageslag, jou eie seun, koning maak en aan hom 'n bestendige koningskap gee. Hy sal vir my naam 'n huis bou en ek sal sy koningskap vir altyd laat voortbestaan. Ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. As hy ontrou is, sal ek mense gebruik om hom te straf, hom te kastei. Maar my trou sal ek nie aan hom onttrek, soos ek dit aan Saul onttrek het om vir jou plek te maak nie. Jou koningshuis en jou koningskap sal vir altyd vas staan. Jou troon sal altyd voortbestaan. Kort nadat God vir Dawid gesê het dat nie hy nie, maar sy seun Salomo vir hom 'n tempel sal bou, maak hy die omvattende belofte hierbo aan hom. Dawid vertrou God volkome en bevraagteken nie sy besluit nie. Hy kan nie vooruitsien en die volle implikasie van God se belofte verstaan nie. Tog is hy aangedaan en diep ontroer deur hierdie groot eerbetoon uit God se hand. Hy gaan sit voor die Here en erken sy nietigheid. Wie is ek, Here my God, en wie my nageslag, dat U my so ver gebring het? Maar dan gaan Dawid nog verder. Hy besing God se oppermag. Groot is U, Here my God, daar is niemand soos U nie. Sy reaksie is presies wat God van elkeen van ons vra, al verstaan ons nie sy plan met ons lewe nie. Here, dankie vir U wonderlike plan met elkeen van ons se lewe. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.